In hierdie vraag word jy gevra om die stappe in die wenkbord in te vul. Maar nou moet ons natuurlik verstaan presies wat die wenkbord is. Hoe werk die wenkbord? Want as jy nie die stappe van die wenkbord verstaan nie, gaan jy ook nie die stappe kan voltooi wat ontbrekend is hier nie. So om dit vir jou te probeer illustreer, voordat ons dan nou kyk na die spesifieke getalle wat ons het. Kom ons vat iets soos 200 gedeel deur 5, argumentsonthaalwe. Wat jy nou moet doen is om te sê, kom ons raai 'n bietjie. Wat sal 5 maal wat vir ons moet gee om naby aan 200 te kom? En dan kan jy nou wegspring, dan kan jy sê, kom ons probeer 10 maal 5. Dit gee vir my 50. Nou 50 is heeltemal te klein, ons is nog baie ver weg van 200 af. So dan gaan ons aanbeweeg en sê, goed, kom ons probeer 20 maal met 5. Byvoorbeeld, nou net om jou idee te gee, dit vat ons dan nou tot by 100. Maar jy kon net so maklik gesê het, in plaas van 20, wat beteken jy 10 verdubbel, kon jy gesê het, maar kom ons probeer 10 maal met 10. Met ander woorde, ons vat 100 maal met 5. Dit sal nou weer vir jou 500 gegee het. So wat jy nou moet raak sien, is dat toe ons gesê het 10 maal met 5, toe was ons heeltemal te klein, die antwoord was heeltemal te min, en toe ons na 100 toe gegaan het, toe is die antwoord nou weer heeltemal te groot. Maar toe ons net verdubbel het, daardie 10 verdubbel het, toe kry ons 'n getal wat ons redelik naby gebring het, of naby genoeg om te sien, maar wag 'n bietjie, hier is 'n patroon, want as ons nou weer 'n keer 20 maal met 5 gaan gebruik, gaan ons weer 100 kry, en as ons dan daardie 200 bymekaar sou tel, dan gaan ons 200 kry, wat presies is wat ons voorsoek. En dan moet jy weet dat die antwoord daardie getal en daardie getal is as jy hulle bymekaar tel, en dit gee vir jou 40. So die antwoord van 200 gedeel deur 5 is gelyk aan 40. Dis daardie twee getalle wat ons gebruik het, wat ons al hoe nader en nader en nader aan 200 gebring het. Dis nie daardie en daardie ingesluit nie. So as jy nou gaan kyk na die vraag wat hulle vir ons hier gee, dan sal jy sien hulle spring nou weg met 469 gedeel deur 5. Dan sê hulle iets maal met 5 is 50, nou dis mos nou maar 10. 10 maal met 5 is 50, maar dis heeltemal te klein. Dan probeer ons 100 maal met 5, dit gee vir ons 500, dis weer heeltemal te groot, want ons wil net tot by 469 kan kom. So ons het eers 10 probeer, dis te klein, toe probeer ons 10 maal met 10 is 100, dis weer heeltemal te groot. So wat ons dus nou gaan doen, is om iets anders te gebruik, naamlik iets in die middel van hierdie twee. So ons gaan sê, kom ons kies iets in die middel van 10 en 100 wat 50 kan wees, en 50 maal met 5 gee vir ons 250, nou dis nog nie by 469 nie, maar ons kom naby daarom al. So dan die volgende ene sal nou wees 20. Ons gaan nou van 50 af terug weer na 10 toe, want onthou ons het 50 nou ingesit, daar ergens tussen 10 en 100, toe kry ons nou die 250, nou gaan ons terugwaarts na 10 toe en ons kies 'n getal, 20. 20 maal met 5 is 100. Nou as jy daardie twee bymekaar tel, dan kry jy 350. Nou dit is ook al op pad na die 469 toe. Nog nie heeltemal daar nie, maar ons kom daar. Dan moet ons nou iets kry na 20 wat ons weer kan gebruik, en ons weet ons moet al die pad tot by 469 gaan. So as jy sien dat daar 100 was deur 20 maal met 5, en 100 plus 350 is 450, dan gaan ons nog nie by 469 wees nie. So ons kan weer 'n keer 20 probeer, dit gee weer vir ons 100, en 350 plus 100 gee vir ons 450. Maar ons is nog nie daar nie. Dan kan ons nou sê, goed, 450 is amper, maar is nog nie daar nie, so kom ons probeer dan iets soos 3, want ons het baie klein getal. So jy kan nou gaan sê 10 maal met 5, maar dis 50, en 50 plus 450 gaan jou vir heeltemal verby 469 vat. So jy kan nou gaan en iets kleiner as 10 probeer, naamlik 5 maal 5, en ons het nou gekies vir 3 maal 5 volgens hierdie spesifieke invulvraelys. Maar jy kom byvoorbeeld gesê 5 maal met 5, het sou vir jou 25 gegee het, en 25 is dan nou weer heeltemal te groot. Het sou nou weer daar gaan staan het as heeltemal te groot, want dit sou jou verby 469 gevat het. So as jy nou gesê het 5 maal met 5, dan daardie 5. So ons het nou 'n getal gekies kleiner as daardie 5, naamlik 3. Dit gee vir ons 15, en dan 450 plus 15 gee 465, en dit is so naby as wat ons gaan kom aan 469. En al wat ons dan moet doen om die antwoord te bepaal, is om daardie getalle bymekaar te tel. 50 plus 20 plus 20 plus 3 gee vir ons 93, en dan van 465 tot by 469 is 4, wat oorbly, so dit is dan ons res. 93 res 4. As ons dan gaan kyk na die volgende vraag, gaan ons doen dieselfde. Volg maar dieselfde logika weer 'n keer hierso. Nou is die vraag net 863 gedeel deur 8. Dan begin ons 10 maal met 8, dis 80. Dit is heeltemal te klein. Dan sê ons 100 maal met 8, dit gee vir ons 800. Redelik naby al gekom. Ons baie naby aan 863 gekom deur net te gaan na 100 toe, maar nou moet ons stukkie vir stukkie nader kruip. So wat ons kan doen is, ons kan sê die helfte van 100. Jy werk meeste van die tyd met maal met 2, deel met 2 of dan partykeer maal met 10. So nou gaan ons sê die helfte van 100 is 50 en 50 maal met 8 is 400. Maar daardie 400 plus die 800 is heeltemal te groot. Dan probeer ons 25, die helfte van 50. 25 maal met 5 is 125, dis nog steeds te groot. Dan probeer ons iets kleiner, ons kan nou nie die helfte van 25 vat nie, maar dis 'n breuk, maar ons kan sê, ons probeer 10. 10 maal met 8 is 80. Dis ook te groot, want selfs daardie 80 plus die 800 gaan ons verby 863 vat. Nou weet ons moet iets kleiner as 10 kies, so kom ons vat die helfte van 10. Ons sê 5 maal met 8 is 40, en as ons dan sê 800 plus 40, dan kry ons 840. Ons kom nou al hoe nader en nader aan daardie 863. Dan probeer ons nou iets kleiner as 5. En jy kan nou enigiets probeer, maar kom ons gaan nou in hierdie spesifieke geval 2 gebruik. 2 maal met 8 is 16, en as jy nou weer sê 840 plus 16, dan kry jy 856. Nou ons moet 863 kry, daar is nie nog 'n keer wat 8 daar kan ingaan nie. So ons antwoord is dan die getalle wat ons hier aan die linkerkant het. 100 plus 5 plus 2, dit gee vir ons 107, en dan ja, daardie 107 het ons nou gevat tot by 856, so tot by 863 is daar dan nou nog 7 oor, en daar is ons antwoord.